In teenstelling met 2 jaar gelede was daar slegs enkele ANC-ondersteuners te sien buite die Hooggeregshof in Kimberley, waar John Block, Noord-Kaapse ANC-leier en LER van Finansies, sy verhoor in die trifecta korrupsiesaak vandag begin het. Oor kan die pad het daar wel tientalle DA-ondersteuners met plakate en blou T-hemde saamgedrom en al uitgespreek teen korrupsie in die regering. Die mense wat jy sien hier agter my is mense wat sê dat ons kan nie verder nie. Iewers op 'n stadium moet ons vir mekaar sê, ons moet hierdie praktyke moet ons stop in totaliteit. Dit is 'n skande om die minste te sê dat John Block as die LER vir finansies, toerisme en ekonomiese ontwikkeling, wat dan ook 'n baie strategiese portefeulje is in ons provinsie, wat dan ook die persoon is wat verantwoordelik is daarvoor en wat tereg staan teen hierdie tipe van aanklagte van korrupsie. En die politici en selfs ambtenare in ons provinsie. Hierdie praktyke moet stopgesit word.